Met 'n ou bekende, Charlene Elliott. Sy het natuurlik die 5 km vandag gedoen hier by die Rhodes Quality Half Marathon, Charlene. Eerstens, hoekom het jy die geleentheid gesien om vandag uit te kom? Wel, ja, baie dankie. Wel, vandag het ek, weet jy wat, hierdie hardloop het ek gedoen vir elke persoon wat dit nie kan doen nie. So ek was hulle voete vandag gewees. En natuurlik het ek dit ook gedoen vir al my kinders by die skool. So ek het dit regtig wel vir die mense gedoen vandag wat dit nie kan doen nie. Ok, en eerstens, hoe was die wedloop vir jou gewees? Dit was ongelooflik lekker. So die atmosfeer was, ek kan nie beskryf nie. Dit was warm, dit was lekker, mense was opgewonde geweest. Die roete was ongelooflik. Dit was prentjie mooi geweest en dit was vir my net verskriklik mooi om almal se stories langs die pad op te vang. Ek kan 'n boek skryf na vandag, maar dit was regtig vir 'n prentjie mooi en baie, baie lekker en dit is so goed georganiseer. Die marshals almal is vriendelik, almal wat jou langs die pad kry gesels en goed, so dit was baie, baie lekker geweest. En was jy al voorheen hier? Is dit jou eerste keer wat jy deelneem? Praat 'n bietjie daarvan. Ja, hierdie is my eerste een. En ek het sommer twee van my vriendinne wat van die parlement afkom saamgebring. So hulle was ook saam met my vandag, maar dit is beslis nie my laaste een nie. So ek het nou die 5 gedoen, so volgende jaar gaan ek die 10 doen. Nog nie moegie, Charlene. Kom ons praat 'n bietjie oor die ander werksaamhede wat jy doen. Ons weet natuurlik jy is 'n finalis in die Mrs Bold kompetisie, maar kom ons praat 'n bietjie van die gemeenskap aspek, omdat ons by so 'n event is. Ons praat van die gemeenskap wat uitkom om het te ondersteun. Praat 'n bietjie van daai aspek met die werksaamhede wat jy doen. So ja, ek het vandag baie organisasies hier gesien ook en dit is wat vir my verskriklik mooi is, is dat organisasies in so 'n event vat almal saam hande en die charity vir wie Rhodes mos insamel ook. Dit is absoluut, as jy kyk na die mense, die hordes mense wat vandag hier ingekom het, is dit ongelooflik hoe die organisasies net hande gevat het en mense ingestroom het om hierdie event te ondersteun. En of dit is of jy vir jouself hardloop en of jy vir iemand hardloop, daar was iemand wat voor my gehardloop het wat in 'n rolstoel was en die vrou het gehardloop en bulte op en ek het haar dopgehou en ek het my verstom oor die uithou vermoë en die man wat daar gesit het wat vir haar so aangepor het. Dit was net, ek dink jy besef dan net hoe bevoorreg jy is om twee voete te kan hê en om vandag hier te kan doen wat jy gedoen het. Charlene, dankie vir die lekker gesels, alle sterkte met wat jy doen. En soos ek sê, ou bekende by ons, so ons gaan definitief in die toekoms gesels met jou weer eens en alle sterkte met alles wat jy doen. Ek weet jy is baie besig, né? Baie, baie dankie. Ja, dit is nou, ons gaan nou na die laaste stretch toe, so ek is baie opgewonde en baie, baie dankie vir julle ook en wat julle vir die gemeenskap doen.